Hierdie program word geborg deur DigiCards. Hallo, ek is Petronel Baard en welkom terug by nog 'n episode van Alles wat mooi is. En vanaand gesels ek met een van die Suidwes-Kaap se besbewaarde geheime wat nie lank 'n geheim gaan bly nie. Pieter van Rooyen, baie welkom hier saam met my by Twin Trees restaurant in Grootbrak. Baie dankie, Petronel, dat ek hier kan wees. Dis lekker dat jy hier is. Weet jy, ek het jou ontdek toe ek dink dit was so kort uit die COVID tyd uit na 'n studio gesoek het wat naby my is wat ek nou kan na toe beweeg, né? Ja, ek dink amper dit was 2, 3 jaar terug, as reg. Dit is ja, ek dink so dalk begin 2023 en toe het ek jou gesien dat hier is die klankstudio, PVR Studios, nee, is dit reg? Productions. Yes. Ja. En ek het na jou toe gekom en dit is waar ons die Berg se trofee laat val opgeneem het. Maar ek het nou intussen geleer jy's baie meer as dit. Ons het nou al verskeie enkelsnitte, liewe vriende, julle kan baie van my musiek is deur Pieter opgeneem. Die Havering, Berg se trofee. In fact, gaan kyk maar op my socials, julle gaan sien. Maar jy's meer as dit. Jy's nie net 'n klankingenieur nie. Jy het laas jaar vir my en Jannie opgeneem met die eseltjie. Met die eseltjie Dis het ons reg. hom opgeneem en ja, ek doen eintlik klank. Dit is eintlik my hele groot ding. En ligte. Ja, klank en ligte en kom ons sê live shows, verskoon die Engels, maar dis die dis live fyn. shows, dit Is verjaardagpartytjies, dit is die troues, dis alles wat ek doen. Jy's ook 'n DJ as jy dan Ja, DJ. Ja, so dan sorg ek dat almal op die dansbaan bly. Okay, lekker. So en dan doen ek dan eventually PVR Productions wat dan met ander woorde jou opnames is, herverwerkings is. Ek neem eventually stemme op, jou gewone, kom ons sê net maar, voice-overs, as jy weet, soos 'n eventually ghost voice wat jy met 'n produksie kan gebruik. Of jou stemopnames vir 'n album wat ek aan jou gedoen het en met Jannie hulle toe ons die eseltjie gedoen het. Ja, en met Stef Kreer, jy en Stef en Stef Black het Kreer, 'n ja, paar projekte gedoen al. Ons werk redelik baie saam. Ons werk nogal. So dit is 'n groot voorreg hierso. Maar Pieter, jy doen ook groot produksies. Kom ek wou ook daar praat, want ek onthou jy toe vir Hoekwil seker so jaar terug het jy vir my gesê vir 'n skoolproduksie. Dan hulle kry nou vir jou, want ons is 'n vermaaklikheidsprogram in en om die tuinroete. So we covering alles wat aangaan. So as mense nou in die tuinroete kom en hulle wil nou 'n produksie opsit, is jy een van die mense wat hulle kan bel. Daar is nog, ek weet daar is nog. Maar soos byvoorbeeld by die skoolproduksie in Hoekwil, as ek reg onthou, wat het jy byvoorbeeld vir hulle alles gedoen? Ja, byvoorbeeld hulle het my gebel en hulle doen 'n hele produksie wat hulle, kom ons sê, met drama en monoloë en musiek tussenin het. So ek basies wat ek vir hulle moet gee, is die mikrofone en die klank en die beligting, want jy weet self wat in daai industrie is, op 'n sekere gedeelte van 'n produksie moet die ligte daai kleur wees of moet die klank dit doen. So hulle bel my, ek verskaf hulle dan met klank en ligte vir die tydperk wat dan die produksie is. Ja, en ek sorg dat hulle 'n goeie produksie het op die einde van die dag. Want ons weet tog, om 'n goeie produksie op die been te bring, het jy daai elemente nodig. Ek spesialiseer in intieme teater en ek word geken as 'n kabaretis, want ek het geleer, Pieter, nê. Nee, mens moet 'n teatershowtjie kan opsit in enigiemand se sitkamer in sekere plekke, maar as ons kom by die groot teaters, jy kom by die feeste, is dit belangrik om 'n tech rider te hê. Ek het net vanoggend gesien hoe belangrik, hoe klaar die mense, niemand doen meer eintlik dit om 'n tech rider uit te werk nie. Is jy betrokke byvoorbeeld dan nou, dis nou platteland byvoorbeeld daar in hulle tech rider? Jy help ontwerp dit vir hulle. Yes, In 'n mate. Kom ons sê, weet, as 'n kunstenaar na ons toe kom en hulle gee vir Wensie Tech Behoeftes. Ja, behoeftes gee hulle wat hulle graag wil hê, dan werk ons om dit. Dan kry ek presies die goed wat daai kunstenaar graag wil hê of wat die instansie dan wil hê. En ek sorg daai dag laat alles reg is. En ek by toe kom by die klank, ek dink altyd dis 'n ding wat maak of breek. Dit is so. So as jy slegte klank het of 'n slegte klankingenieur of 'n instansie wat jy gebruik wat net om die hoek van die draai is, wat jy boetie of sussie se neefie se niggie ken. Dit werk nie. Ja. Jy kan op jou neus kyk, ja. Ja, en dan is Jy jy weet 'n nie altyd uitstekende nie. kunstenaar, maar dan klink jy bitter sleg. So ek probeer altyd net almal net die beste laat klink op die einde van die dag. So Yes, ja. En dit is 'n klankman se taak. Ek het baie al die gesprek gehad. Ons kom terug by die studio en dis wat ek ook van jou geniet en vir jou wil sê. En Pieter is 'n baie goeie producer op die koop toe. Hy het 'n goeie kop vir produksie. So daar's baie gesprekke aan die gang wanneer ons in die studio is oor hy wil altyd groot gaan en ek wil altyd vereenvoudig. Maar dit is belangrik om 'n oor te hê wat jou opneem as kunstenaar. En dit is wat jy goed reg kry om daai live sound te weergee. Ek het al baie in die verlede ervaar mense wil 'n stem opneem en dit mooi laat klink, which is good, jy moet. Maar om met die rou elemente van 'n stem te werk wat tog is wat mense hoor wanneer hulle in 'n vertoning kom sit van jou, is wat ek graag op 'n album wil weergee. So dankie, jy doen dit baie goed. Ja, en weet jy, dit is snaaks, weet jy waar dit begin? Ek het jare terug, jy sê as ek my so omtrent 15 jaar, 16 jaar terug, het ek by 'n studio gaan opneem. Nou nie hier nie, voor ek nou Waar het jy gewoon voor? Ekskuus, ek moet nou vra. Jy is hoe lank in die tuinroete? Ja, ek is nou 6 jaar hier. 6 jaar, okay. So, jy was in Gauteng gewees? Nee, ek was in die Vrystaat. So 'n bietjie stiller as die Gauteng, hoor. So ja. Ekskuus, ja. So dit was toe gaan dit aan die studio toe, want jy neem ons nou op en jy wil graag 'n liedjie opneem en ek het nie geklink soos wat ek lewendig klink nie. Okay. Jy is ook 'n sanger. Ek kan nog by dit Ja, ek sing self so. Toe dink ek met myself, weet jy wat, ek gaan dit beter maak. Want ek wil op die einde van die dag wil jy as kunstenaar kom opneem soos wat jy klink op die verhoog. En myself geleer. Is dit waar jou pad begin het as Dis waar my pad recording begin. artist? Dis waar my pad begin het. Vir myself om myself op te neem. En toe begin ek, toe daai tyd het ek 'n sangskool gehad, toe ek in die Vrystaat was, so dan bring ek al die studente om te kom opneem. En so het jy geoefen met En hulle. so het ek geoefen Moenie in my vir hulle tyd. sê nie, want gelukkig het jy 'n natuurlike talent daarvoor. Ja. So en jy weet self, baie keer as ek en jy in die studio is, moet jy baie keer dit doen, want as jy 'n lied sing, ek dink met enige kunstenaar hoor ek instrumente voor dit al daar is. Ja, dis 'n tipiese producer. Hulle koppe is all over. Dis soos die produksie ontplof. Die idee is net veel. Maar dis wonderlik. Dit is 'n Godgegewe talent, Pieter. En ek wil vir jou sê dat Pieter is ook die persoon wat ons jingle opgeneem het. So julle kan 'n bietjie luister as alles wat mooi is begin. Baie dankie vir daai hulp wat jy aan ons verleen het. Groot plesier, groot plesier. En ek hoop mense kontak jou en maak met jou kontak vir hulle produksies, want dit is soos jy sê, geen produksie, as jy kan, is te groot of te klein om daai professionele touch te hê nie, nee. Mens moet en ek belê daarin. En ek voel dit hang, weet jy, hier is baie uitstekende talent hier in die tuinroete. En van hulle het nie hulle eie klank nie. En van hulle het nie die geleentheid om in 'n studio te gaan opneem nie. En dis waar ek kan help met dit. So en ek wil graag hê jy dink ons sê nou maar local artists, maar local is lekker. Jy wil daai ouens support en dit is wat my doel is hierso. Pieter, ek hoop jy gaan van krag tot krag en dat jy nog baie opneem aan alles wat mooi is van die tuinroete en meer, almal wat kom kuier. En dankie vir die mooi mens wat jy is. Ek wil fluister oor Pieter dat hy baie geduldig is. Hy is baie geduldig. Hy sal net vir my sê, "Het jy jou kalmeerpilletjie daar gedruk?" Want ek dink nou nie. En dan, jy is 'n sanger, maar waar kyk ons uit vir van jou musiek? Ek gaan weer na die mikrofoon en ek weer begin afstof, so ek gaan binnekort weer begin. Ek het 'n Facebook page, maar hy is baie stil. Maar hy gaan nou weer begin besig raak. So ek wil weer begin van die jaar het. Ek dink mens dink altyd oor die, okay, nou is dit tyd en dan gebeur iets. Maar jy is te besig. Ek is te besig en dan vat die klank oor en dan se produksies, maar ek het net self gedink oor dit. Dis tyd dat ek my eie musiek weer uitbring, my eie goed skryf en gaan optree. Met sulke vol note en musiek moet jy dit verseker doen, en as mense jou wil soek, is jy onder PVR, Pieter van Rooyen Productions. Ja, is dit Vinci reg? PVR Productions, dis die een. Pieter, baie dankie dat jy saam met my kom kuier het hierso. Dis baie lekker om met jou te gesels en vir al die lekker projekte wat ons saam doen. Jy is nog lank nie ontslaaf van my nie, hoor, ek kan maar seker wees. En dan vir julle wat saam met ons kuier, kom weer volgende Donderdag en kuier saam met ons met alles wat mooi is.